Goeiemôre aan almal van u vandag so vroeg in hierdie oggend. Dis wel 8:00 vir baie mense, is 8:00 maar baie vroeg. Maar ek reken net vroeg opgestaan, het al die koffie gehad en die tyd gehad om so 'n bietjie tyd met die Here te spandeer ook. Dis wonderlik om die Here te kan aanroep en te weet hy gee vir ons rigting vir die dag. En het is maar so, ons begin maar by die Here as het kom by rigting. Elke dag eer ons die Here daarvoor. Net om gou die beertjie story op te volg, dankie vir Sanet vir gister ook. Ons het 'n bietjie drama gehad hier by die huis. Dit is iets wat ons baie bekommer. Ons hoor niks van Rolfie af nie. Hulle is nie die twee manie mensies is nie by my nie. Hulle sit daar voor die hek. Hulle wag dat Rolfie met terugkeer, maar ons hoor niks van hom af nie. Nou het ons nou gesprek gehad. En ons mekaar gesels en ek het ons hulle nou vertroos en julle sal sien daai twee mense is baie baie bekommerd. Ons kry nie antwoorde nie, ons hoor niks nie, ons sien niks nie en as die tyd dopper dan sien ons hierdie saak raak nou 'n bietjie lank, jy weet. Nou het ons gedink wat ons ook moet doen is terwyl ons bekommerd is, kon ons ook net vir julle herinner hoe lyk Rolfie. Nou Rolfie daar sy fotootjie daar as julle van mense hoor asseblief wys dit vir hulle. As ons vir Rolfie kry, ons vir Kloukie ook kry, dis hoekom jy twee foto's wys. Ons wys net hierdie ene, dis hoe hy lyk, 'n oulike mannetjie. As jy hom sien, dan moet jy hom dadelik vir ons laat weet ook. Nou, ons het toe nou verder gegaan, 'n hele dag gesoek. Ek het gebel die hele wêreld, die polisie, ek het die hospitaal gebel, die ambulanse. Ek het die bure gevra, oral waar ek kon, met my maskertjie aan het in die straat geloop en gesoek. Maar nou kan 'n mens mos nou nie ver soek nie. So ons sit nou met die bekommernis. En nou om te kyk hoe speel hierdie dag uit. So die twee mensies het nou gegaan, hulle pas die hek op. Hulle is baie bekommerd, hulle soek plekke waar hy gewoonlik weggekruip het, hulle is dan waar hy toe gekuier het in die yard en hulle kry nog steeds nie so. Dit gaan maar vir ons 'n baie baie lang dag wees en die tyd ook waar ons nou wag dat hy moet terugrapporteer en ons sê waar hy is. Ons hoop maar dat hy is baie veilig. Die storie het nou eers daar gelos. So ons sal eers môre weer verder hoor van wat daar gebeur het. Ek wil vir julle nooit saam met te lees uit die woord van die Here op 'n meer ernstige noot en 'n toewyding vir die Here rondom hierdie pelgrimsliedere wat ons voor ons hou rondom ons voorbereiding vir die tyd waarin ons is, maar ook vir die tyd wat voorlê. Ons weet nie wat voorlê nie. En miskien soos pelgrims, kinders van God, familie van die Here, soek ons die aangesig van die Here in sy woord. En hierdie psalms is psalms wat geskryf is om jy pelgrims te bemoedig het. Soekende mense te bemoedig het, so in ons voorbereiding en ons aanbidding voor God. En ons is vandag besig Psalm 125 en jy kan stuk sê die as aan die mense wat bygekom het, jy kan die Bybel saambring, dan volg jy dit saam met ons hierdie volgende paar psalms nog. Psalm 125 sê dit is op die Here, die wat op die Here vertrou is soos Sionsberg. Nou, baie mooi stelling is te sê, wat nie wankel nie, en altyd, amper ewig, vast bly staan. Soos die berge Jerusalem aan alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk, nou, en dan gebruik jy weer die woord, vir altyd. Ek sien in my geestes oog, hoe die pelgrim miskien so oor 'n kruin kom, en hy sien vir Jerusalem, wat so beskerm is deur die berge, en dan loof hy God vir die stabiliteit, die standvastigheid, die soliedheid in die fondasies van Jerusalem, wat so spesiaal is. En as ons dink dat Dawid het hierdie stad ook verklaar, as sy stad in 2 Samuel 5 vers 6 tot 9 kan jy baie gaan lees daar, hoe Dawid hierdie stad vir homself geëien het, die stad van Dawid, Jerusalem, daar waar God aanbid het, aanbid word, en juist het gaan oor die stabiliteit van hierdie stad, en die veilige vesting, wat so deur die berge beskerm word. Nou, as 'n mens dink aan die vertroue wat God vir ons gee, dan sê God gee vir ons innerlike vertroue, standvastigheid, stabiliteit. En as dinge die mekaar hardloop, en het lyk vir ons, het raak onstabiel, om ons altyd weet, God is aan die werk, dit is net tydelik, hy gee vir ons standvastigheid. Het is baie spesiaal om daar te let, as ek standvastigheid in my het, dan ervaar die mense ook rondom ons baie oor gesels al rondom my ook stabiliteit. Dit is so 'n saak wat uitkring. So van binne af gaan dit na buite dat ons as mense wat stabiel is voor die aangesig van God. En wat my so spesiaal is, God se standvastigheid of se stabiliteit wat dit my bring, is nie 'n tydelike saak nie.
Dis ewig. In al twee die tekste kom die ewige gedagte voor. Dis nie iets wat sommer net tydelik is nie, dit is permanent. Wanneer jy die naam van die Here kan aanroep en ervaar hoe hy in ons harte vir ons daardie standvastigheid omgee. Wat my so spesiaal is in hierdie dag, kom ons erken dat God is by ons. Ons huis, ons mense behoort aan God. En dat ons sal vra dat die Here vir ons sal help, dat soos die berge die tekens is van stabiliteit, dan weet ons het alleen nie in die berge die krag nie, ons het al hou gesels in van die vorige psalms, maar het gaan oor God, wat vir ons die stabiliteit gee. Hy is ons bergvesting, hy is ons anker, hy is die boot in die stormsee, hy is die een wat vir ons vasthou, ook in die dag en tyd waarin ons lewe. Kom ons bid net saam. En so Hemelse Vader, ons graag hierdie dag aan die wy, wanneer ons vanmôre voor die aangesig erken, dat die, ons kom as die kinders by mekaar en erken, dat U is die ewige Vader. Ons dankie dat U nie tydelik is nie. Ons dankie Here dat ons U nie hoef te vermaak nie. U het ons lief soos wat U is. U is sterker en groter as die berge rondom ons. Die fisiese en geestelike berge rondom ons is niks in vergelyking met U genade en die bergvesting wat in ons harte kom skep nie. Seën asseblief ons huise ook in hierdie dag, hou vir ons styf aan U vas. En dankie dat ons as die kinders in hierdie tyd, juist wanneer alles uit mekaar uitval, dan weet ons Here, soos ons nader aan U staan, ervaar ons U krag en stabiliteit as 'n vrug van die wyse waarop U vir ons nooi na hierdie kosbare verhouding van die verbond. Die verbond Here waar U seën vir ons gegee het, die ewige verhouding wat vir altyd sal bly staan. Ons eer U daarvoor. Amen. Die Here seën vir U in hierdie dag. Gebruik die woord, hou daar vas en ontdek die stabiliteit wat ons in die Here Jesus in God en die Heilige Gees ook so ervaar. Al die eer behoort aan die Here. Tot ziens, as die Here wil, sien ek jy môre weer. Dan praat ons verder.